Welkom terug by Kook in Afrikaans. Hierdie week wys ek jou hoe om hierdie heerlike songedroogte tamatie pasta slaai te maak. So kom, laat ons kook. Begin eers met die saus. Hier het ek mayonaise, suurlemoensap, tamatie pesto en dan natuurlik vars gerasperde parmesaan kaas. Jy gaan al hierdie bestanddele saam in 'n mengbak plaas en roer. Gooi nou jou gekookte pasta van jou keuse in. My wenk is om gekookte pasta af te spoel met koue water. Vir hierdie slaai moet hy goed koud wees. Hier het ons opgekapte soetrissies, wat ook bekend staan as die roubaard peppers. Plaas hulle ook in die bak met jou opgekapte rooi ei. Kry nou vir jou 'n lepel en meng hierdie gedoente saam. Maak seker dat hy saus al die pasta bedek. Jy kan altyd nog 'n lepel of twee mayonaise of pesto ingooi as dit nie genoeg is vir jou nie. Nou gaan ons opgekapte songedroogte tamaties bo oorgooi, gevolg met die res van die soetrissies, 'n bietjie amandels en parmesaan kaas. Hierdie pasta slaai is so maklik om voor te berei en almal gaan mal oor dit wees. Jy kan natuurlik die volle bestanddele lys onder in die beskrywingsboks vind. Laat dit my tog of jy hierdie slaai gaan maak. Groete vir almal by die huis en mooi loop.